Goeiemôre geliefde disipel van Jesus en baie welkom by nog 'n episode van In Jesus Bybelstudie. Hier is episode 32 van ons reeks oor jou identiteit in Christus. Kom ons bid net saam voordat ons met die woord begin. Here Jesus, baie dankie vir die woord en die krag wat in die woord is, en dat die woord vandag lewendig is, om u waarhede in ons te kom deponeer. Dankie vir geopende ore en dankie vir ontvanklike harte, vir hierdie waarheid van u woord, en dat u waarheid vandag nog mense sal kan vrymaak. In Jesus naam, amen. Ons gesels hierdie week oor Christene se fokus om eendag toegang te kan verkry tot die hemel, of dalk nie. En ek weet dis mense se fokus, want dis duidelik uit hulle vrae wat hulle vra. Mense is aanhoudend besig om hierdie selfde vrae te vra. Gaan ek hy persoon hemel toe? Is dit sonde om varkvleis te eet? Is hierdie sonde, is daai sonde? Of mense raak stellings kwyt soos, as jy hierdie of daardie sonde in jou lewe het, kan jy nie verwag om hemel toe te gaan nie. Wat sal jou antwoord op sulke vrae of sulke stellings wees? Ja, hier is myne. Ons vra die verkeerde vrae, want ons doelwitte, ons fokus is verdraaid. Die regte vraag is nie of 'n gay persoon hemel toe gaan nie, maar eerder of daardie persoon wedergebore is. Slegs wedergebore kinders van God gaan in die ewigheid saam met hom leef. As jy wedergebore is, het jy die geregtigheid van God in Jesus. En as jy geregverdig is voor God, want jy's in Jesus, en jy het jou vertroue in Jesus geplaas, dan gaan jy, wanneer hierdie vleeslike voertuig van jou omkap en ophou bestaan, dan gaan jy die ewigheid saam met Jesus spandeer. Maak nie saak hoe jou lewe gelyk het hier op aarde nie. En ek weet 'n klomp godsdienstige nekhare staan nou regop, en nee, ek praat nie sonde goed nie. Ek sê geensins dat dit oukei is om gay te wees nie. Dis sonde. Net soos lieg, skinder en hoogmoed. En net soos enige sonde sal ek altyd enige iemand in sterkste aanraai, hou op. Sonde is stupid. Dit maak deure oop vir die vyand in jou lewe, en dit maak jou hart hard vir die dinge van God. Sonde sal jou altyd verder vat as wat jy wou gaan, en dit sal jou altyd langer daar hou as wat jy daar wou deurbring. Die vyand sal jou verwoes as jy aanhou om in sy sandpit te speel. Vra vergifnis en bekeer jou. En wat is bekering? Maak 'n 180 grade draai weg van dit waarmee jy besig is. Hou op so gou as moontlik. En ons gaan volgende week bietjie in meer diepte gesels oor waar staan ons nou in die verhouding tot sonde onder die nuwe verbond in Jesus. Maar vir die mense wat so vreeslik behep is met wat is sonde en die boom van kennis van goed en kwaad, en wie is almal verkeerd? Blaai gou saam met my na Romeine 14 vers 23. Hier staan, maar hy wat twyfel as hy eet is veroordeel, omdat dit nie uit die geloof is nie. En alles wat nie uit die geloof is nie, is sonde. Alles wat jy nie uit geloof doen nie, is sonde. Alles. Vergeet van iemand anders se rookprobleem. Alles wat jy nie uit geloof doen nie, is sonde. Geef 'n kans dat daai insink. So ek wil dit net weer kategories sê. Sonde bly sonde en dis verkeerd, kry klaar daarmee. Maar kom ons kry 'n bietjie motivering om sonde af te lê. Want ek kan ook vir jou met groot oortuiging sê, dat as jy hardkoppig aanhou om in jou sonde rond te lê, Romeine 5 vers 17 nooit 'n waarheid in jou lewe sal word. Jy sal nooit die vermoë ontwikkel om in hierdie lewe te heers nie. Jy sal nie kan heers oor jou finansies nie, jy sal nie kan heers oor jou gesondheid nie, en jy sal nooit ooit kan heers oor jou emosies nie. Jy sal nooit ontwikkel tot 'n volwasse seun of dogter van God nie, en dit is waarvoor Jesus gekom het. Dit is waarna die skepping ook uitsien. Hoor wat sê Romeine 8 vers 19, want die skepping wag met reikhalsende verlange op die openbaarmaking van die kinders van God. Die skepping is in afwagting vir die openbaarmaking van volwasse kinders, volwasse seuns en dogters van God. Wat moet ons fokus dan wees? Wel, kom ons kyk na wat Jesus gesê het. Blaai saam met my na Matteus 28 vers 18 en 19. Hier praat Jesus net voor sy hemelvaart. En Jesus het nader gekom en met hulle gespreek en gesê, aan my is gegee alle mag
in die hemel en op die aarde. Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies, en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. Amen. So die disippels moes gaan disippels maak. Hier is die 11 saam met wie Jesus 3,5 jaar lank gewandel het. Daar was ons natuurlik 12, maar een het die pad byster geraak. Vir 3,5 jaar het hy in hulle lewens ingedeponeer. Vir 3,5 jaar het hy hulle geleer van sy koninkryk en hoe om daarin te leef. En vir 3,5 jaar het Jesus hulle geleer hoe om hom te dupliseer. Want dit is vir my, in sy kern, wat 'n disipel is. Iemand wat Jesus kan dupliseer. En Jesus sê, gaan doen wat ek gedoen het. Ek het disipels van julle gemaak, gaan doen dieselfde. En net sodat ons nie verward raak oor waartoe 'n disipel in staat is nie. Blaai saam met my na Matteus 10. Hier is die eerste sending van die 12 disipels. En ek lees net vir ons 'n paar verse. Vers 1 sê, en hy het sy 12 disipels na hom geroep en aan hulle mag gegee oor onrein geeste, om hulle uit te dryf en om elke siekte en elke kwaal te genees. Hier is aan die disipels mag gegee. Mag oor onrein geeste en mag oor elke siekte en elke kwaal om dit te genees. Ek lees nêrens dat hierdie mag ooit by hulle teruggevat is nie. Dit is aan hulle gegee om ander disipels te kan maak. Kyk wat sê Jesus verder vir hulle in vers 7 en 8. En gaan preek en sê, die koninkryk van die hemel het naby gekom. Maak siekes gesond, reinig melaatses, wek dooies op, dryf duiwels uit. Julle het dit verniet ontvang, verniet moet julle dit gee. Maak siekes gesond, reinig melaatses, wek dooies op, dryf duiwels uit. Is dit nie 'n baie beter doel as om hemel te maak nie? Wil jy nie eerder graag in hierdie lewe sien dat jou siek vriend gesond word, as om op jouself gefokus te wees en om te probeer dat jy ten minste net die hemel maak? En net sodat ons seker kan wees, hierdie is ook vir ons gelowiges in die 21ste eeu. Want ek weet daar's baie mense wat glo dat bonatuurlike genesings en ander wonderwerke net vir die Handelinge kerk beskore was. Lees hoe skryf Markus onder leiding van die Heilige Gees Jesus 'n gesprek met sy disippels net voor hy opgevaar het. Markus 16 vers 15 tot 18 lees so. En hy het vir hulle gesê, gaan die hele wêreld in en verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. Hy wat glo en hom laat doop sal gered word, maar hy wat nie glo nie, sal veroordeel word. En vir die wat geglo het, sal hierdie tekens volg. In my naam sal hulle duiwels uitdryf, met nuwe tale sal hulle spreek, slange sal hulle opneem en as hulle iets dodelik drink, sal dit hulle geen kwaad doen nie. Op siekes sal hulle die hande lê en hulle sal gesond word. Let op vers 17. En vir die wat glo sal hierdie tekens volg. In vers 15 is die opdrag verkondig die evangelie. En dan in vers 17 sê Jesus, en vir die wat glo sal hierdie tekens volg. Wie is hierdie? Die wat tot geloof gekom het onder die prediking van die evangelie. Dis mos ek en jy. Ons het tot geloof gekom, omdat ons by 'n ander disipel die prediking van die evangelie gehoor het. Jy mag hom dalk 'n pastoor of 'n dominee of 'n priester noem, maar hy is 'n disipel. So vir ons sal hierdie tekens volg, want ons is daardie gelowiges. In my naam sal hulle duiwels uitdryf. Met nuwe tale sal hulle spreek, slange sal hulle opneem, en as hulle iets dodelik drink, sal dit hulle geen kwaad doen nie. Op siekes sal hulle die hande lê en hulle sal gesond word. Ek vra weer, is hierdie nie 'n baie beter doelwit as om die hemel te maak nie? Dis verseker die doelwit wat Jesus ons gegee het. Kom ons kies om dit eerder te leef. Here, baie dankie dat u woord so duidelik is en dat u woord vandag waarheid met ons kom deel. Die waarheid, Here, dat ons geroep is om disippels te wees. Mense wat u kan dupliseer hier op aarde. Help ons, Here, dat ons hierdie sal gryp
Dat ons sal weet, dat ons weet, dat as U woord het beloof het, is dit ons in, ons kan dit doen, ons is daartoe in staat, en dat ons so ander kan help om disippels van U te wees. Dat ons op hierdie manier U sal dupliseer hier in ons wêreld. Amen. As jy dalk wil hê ons moet in gebed saam met jou glo vir iets, is jy so welkom om ons te kontak. Ina se nommer is 079-527-5738. En as jy dalk meer oor ons bediening wil uitvind, kan jy gerus na ons webwerf toe gaan by injesus.co.za. En jy kan ook kyk na ons kerk se Engelse boodskappe by ons YouTube kanaal wat ook genoem is In Jesus of In Jesus. Geliefde disipel, hou in hierdie naweek jou oog op Jesus en jou neus in sy woord. Shalom.